Vanaand prys die om middag vanaand hier te wees. Jammer dat ons 'n bietjie laat is met ons gebedstyd. Ons bid weer vanaand. We are praying and everyone that wants to pray with us, die van julle wat saam ons wil, those who want to pray with us, please come in agreement. En ons glo die Here gaan groot dinge doen. Ons hoop julle die naweek se dienste geniet. Ons is opgewonde. Ons gaan eers aanbiddingskoortjies sing, aanbiddingslied sing. En dan gaan ons begin te bid. Soos daar wat jy is, wherever you are, wie ook al jy is, en jy saam met ons in gebed, pray with us. Just pray with us and believe with us that whatsoever you are trusting the Lord, wat ook al jy die Here vertrou, dat die Here sy hand uitstrek. Okay? Praise die Here. Ek gaan net oopmaak en gaan ek vir ons worship leader, Sister Carmen gee. Sy gaan vir ons aanbiddingslied, dat ons aanbiddingslied is. Kom ons gaan net oopmaak en gebed. Father, we thank you. Yes, Father. In the name of Jesus. That you have blessed us. Dankie Here vir die teenwoordigheid. Ons is opgewonde vanaand. Yes, Father. Ons eer U en ons prys U. En ons wil die Heilige Gees om vanaand vir ons te seën. Yes, Father. Want ons is honger vir U. Yes. Ons is opgewonde om hier te wees. En daar's mense wat saam met ons opgewonde is. Yes, Father. So bid ons vanaand, Here, terwyl ons hier by ons plek van aanbidding is. En Here, terwyl die wind so waai, dankie Here dat U met ons is. Yes, Father. As die wind 'n probleem is, ons maak hom stil in Jesus naam. Yes, Father. En ons sê, Here, dankie dat U ons gaan help om te doen wat ons wil. Prys die Here. Kom ons stil, prys die Here dat ons die Here aanbid. Wat jy nou mee staat maak? Ja. Stel jy voel nie wat jy ons moet doen. Ek kon nie sê nie. Halleluja. Here kan saam met ons sing. Die Here aanbid. Halleluja. As ons staan, dan gaan ons sing. Tot eer die Here.
die fundament waarop ik bouw, open moet rusten. Lam geslacht, lam geslacht, hier is die manna, die naar vader beschreef. Halleluja, dank je, Heer. Thank you, Jesus. Wie zo sterk maakt, wie zo blauw is, der is die Heer. Wie zo binnen van ons ziel, dank je, Jezus. Heer, als die maar zoals die Heer. Heer, vandaag ons die Heer en prijs en aanbid. Oh, wie is uw God? Wie is groot, Heer? Wie is machtig, Heer? Wie is kostbaar, Heer? Heer, wie is onbeskrivelijk, God, Heer. Heer, dank u, Jesus. Baie dank u, God, Heer. Mijn lieve genade, mijn God, Heer. Heer, met van uzelf vandaag, mijn God, Heer. Maar meer van u, mijn God, Heer. Heer, bij ons wil geschied vandaag, Heer. Maar u wil geschied, Abba Vader. En elkeen zijn lief van Abba Vader, Jesus zijn naam. En ons dank je, Abba Vader, Heer. Heer, is uw God wat je mogelijk kan maken, Heer. Heer, is uw God altijd wegmaakt, Heer. Heer, is God voorziening, is uw God, Heer. Heer, is uw God die redding brengt, Heer. Is uw God van verlossing, Heer. Die is uw God van vervulling, die is uw God van weerbraak, Heer. En daarom hoop ons prijs jou machtige naam, Heer. Die is groot, die is machtig, Heer. Heer, je is sterk, Heer. Heer, is uw Vader, is die, Heer. Die is sterke God, is die, Heer. Die is een raasman, is die, Heer. Heer, je is alles van ons begonnen, Heer. Die God, laat ons van regeer, die God, Heer. Daarom, Heer, ons in een God, is een grote naam, Heer, Heer. Jesus, dank je, U is waardig om geloofd te worden. U is waardig om geprijsd te worden. Heer, u is vandaag. Loof u Heer en bid om zijn dank voor zijn genade en zijn liefde, want zijn genade is onbespreekbaar. Maar u staat vandaag, ontvang alle genade van u. In Jesus' naam. Betrouw u Heer in jullie harten, halleluja, spreek u zegen. Halleluja, ken op een via. Ja, Jesus op je gelijk maakt. In Jesus' naam. Halleluja. En vandaag die woorden te maken, deze leven vertrouwen op. Halleluja. Maak staat op hem. Hij is hier een God regeer. Hij is een beheer van alles met elke omstandigheid. Hij is vandaag, hij beheert alles. Ons ding waar hij bestuurt vandaag. Halleluja. Yes, Lord Jesus. Jesus in ons Dank je, Jesus. ons loof u. Hij is vandaag die God. Wat alles wat vast is vandaag komt losmaken. Thank you, Jesus. Halleluja. Hij is die God wat vandaag genezing brengt. En wat geredding verlossing brengt. Yes, Halleluja. Father. Dank Oh, Jesus. Shalom. Dank u, Heer Jezus. Het is te kort om te helpen. Het is te zwaar om te worry. Yes, Lord Dank Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja. Dank Jesus. Dank u, Heer. Wees nou en weer. Dank Jesus. Yes,
Halleluja. Dat we daar, hij is een God. Halleluja, dank Jezus. Hij is die God, alle goeds, de salat op de straat is hij. Halleluja, dank Jezus. Hij maakt een weg daar waar hij weg is. Hij maakt een weg. Halleluja, dank Jezus. Heer, we danken ons als opnemen. We namen ons stil, die is Heer, die is God, die is goed, Heer. Die is die God van alle worstel is die Heer, is die koning van alle koning is die. Heer is die Heer van alle Heer is die. Yes. Heer, en vandaan kom Heer ons roep Yes. ons aan bid, Heer. Heer, die is Halleluja. waar om te prijs te worden, Heer. Heer, die is waar om te loop te worden, die is waar om bid te worden met ons, Heer. Halleluja, dank Jezus. Heer, ons is wachten op die altaar, op Heer, ons alles met God wachten. Op die vier met ons, Heer. Ons blijven leven die met God, Heer. Ons geen bless op die met God. Halleluja, dank Heer. Rabaseka, ja, Rabaseka. Rikata, ja, Rabaseka. Rikata, ja, Rabaseka. Yes, Father. We honor you, Lord. Yes, hier. Yes, Father. Yes, hier Yes, vanavond. Father. Ons eer U omdat U tegenwoordigheid hier is. Holy, holy, holy are you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus, I thank us, die barmhartige God is U, die genadige God is U. Here, dankie vir U hand, Here. En ons altyd bewaar en beskerm U slavery, U slaap U met God, Here. U is ons hulp, ons liefde God. Dankie, Here. Thank you, Jesus. Hallelujah. Father, we honor you. Ja, ons prys U We vanavond. glorify you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Nou, die gees van die Here is. Lord Jesus. Thank you, Jesus. We honor you, Here, Father. U is onze God. We glorify you. Ons genees. Father, we magnify U your is holy onze name. God. You alone are Wat vir ons worthy. wonderen. You alone are worthy. Wonders. You alone are worthy. Wonders. You alone are worthy. U doet machtige dingen. Father, we worship you. U doet machtige We worship you.
We worship you. Ora bakasa ita. Eteli bakasa. Mantere bakasa ita. Just worship with us. Just worship with us. Father, we worship you. Father, we worship you. Father, we honor you. We glorify your holy name, Father. Father, we magnify your holy name. Lord, pour out your spirit of fresh upon us. Mi karabakusa isa setema. Regelibakunde sitamanto isa. Oh, Father, we glorify your holy name. You alone are worthy, Father. You alone are worthy, Father. Holy are you. You are God, you are God. We worship you, Lord. Ikarabashente ikayoto shakaisa. Oribashete manteli bakasa. Just worship him, just worship him. Just worship him. Just worship him. Okarika sante isa. He is worthy, he is worthy, he is worthy. Lekeriba sakaisa soto. Orika santelita sekemanto. Lekerita sakaisa sokoisa. Yes, Father, you are here. To bless us, you are here, Father. Pour out your spirit again. You are here, Father, to heal people. You are here, Father, to restore people. You are here, Father, to deliver people. Let Harika Soko Isamante. Orika Saka Isa Seke. Eliba Kusamante Sika Isa. Eliba Soto Maka. Orika Saka Manto Isa. Eliba Sika Isa Laba Seke Mantariba Soto. Holy Kayete Sakamanto. Just worship him. Just worship him. Wherever you are. Wherever you are. Just worship him. Hallelujah. Father, we honor you. We glorify your holy name. Ons eer U vanaand. Ons aanbid U vanaand. U is waardig. U is magtig, Here Jesus. U is waardig. U is magtig, Here U Jesus. is waardig. Vader, ons U is loof U magtig, Here vanaand. Karabashalaba. Father, we honor you. We glorify your name. Geliefdes, waar ook al U is. Vanaand kan ons sien wat baie goed te doen het. Maar ons gaan net in aanbidding bly. Ons loof hom net daar waar U is. Ons begeer vanaand van onsself.
Ons vergeet vanaand van ons omstandighede. Ons vergeet wat ook al nie reg is vanaand in ons lewens nie. Ons loof net die Allerhoogste. Ons loof net die Koning van alle konings. Ons eer hom net vanaand. Ons aanbid hom net vanaand. Nie vir dit wat hy kan doen nie, maar vir wie hy is. I will serve no foreign God. Just worship Him wherever you are. Just worship Him. Other treasure. For you are my desire. Loof hom waar hy is. Your spirit laid out measure unto your name. I will bring my sacrifice. Let us worship the King of Kings. Let us worship the King of And Kings. I will serve no foreign God, no foreign God, no any other treasure. You are my heart's desire. You are my desire. Your spirit when I'm I am my soul unto your name. I will bring my sacrifice. Hallelujah. Oh, and I will serve no foreign God, no any other treasure. Just You are my worship heart's desire. Just worship Lord, you are my desire. Your spirit without measure. Unto your name, unto your name. Yes, Father. I will bring my sacrifice. Hallelujah. Oh, and I will serve no foreign God. No any other treasure. You are my heart's desire. Lord, you are my desire. Your spirit without measure. Just worship Him wherever you are. Unto your name, I will bring my sacrifice. Yes, Lord Jesus. Oh, unto your name, I will bring my sacrifice. Just forget your circumstances. Just forget your needs. Unto your name, Let's worship Him. I will bring my sacrifice. Hallelujah. Unto your name, I will bring my sacrifice. Terwijl je aanbid, terwijl je aanbid. Unto your name, Vervang jou geneesing. unto your name, I will bring my
Jesus speaks on your behalf. It washes